Ek staan vanoggend hierso op 'n plaas wat grens aan die noordelike kant van die Sentraal Kalahari in Botswana. Ons het bietjie gaan kuier by my skoonfamilie en is nou net so voor of met sonsopkom soos julle kan sien. En terwyl ek hier staan, toe dink ek, wat sal daar wees van hierdie geleentheid wat ons nou kom kuier het, wat my sal bybly van hierdie week wat ons hier was. En toe dink ek aan 'n paar insidente. En een insident het my dadelik bygeval. Dit was toe ons 'n oom ontmoet het op 'n grensdraad. Ken hom van geen kant af nie, 'n vreemdeling eintlik, en ek 'n vreemdeling vir hom. En terwyl ons so gegroet en gepraat het, het hy ons genooi die middag om by hulle 'n draai te kom maak, 'n koffie te kom drink. En ek het gedink, man, dis maar tipies plaasmense hoe dit werk. Maar hierdie oom en tannie en hulle kleinseun het uit hulle pad uit gegaan om my gesin tuis te laat voel. Ons is vreemdelinge van hulle. Hulle ken ons van nêrens af nie. Maar hulle het ons ingetrek van 'n vreemdeling amper tot binne die familiekring. Ons het 'n koeroepersent gekry. Ons het saam met hulle gebraai in die panne en ek sal nou net die foto ook vir julle wys. Verskriklik mooi gewees en hulle het so probeer om my en my gesin, my kinders, my vrou iets te laat ervaar van hulle wêreld. Moeite gedoen, tyd opgeoffer. En toe wonder ek hoekom. Ek vra die oom op 'n stadium, oom, hoekom doen oom so baie vir ons? En hy het my gesê, Thomas, daar's soveel mense wat al vir my goed was in my lewe. En ek sal graag iets wil teruggee. En toe dink ek dadelik aan die teks in die Bybel in Johannes 13, vers 15. Waar Jesus sê, volg my voorbeeld. Doen wat ek gedoen het. Ek en jy het soveel goedhartigheid, gasvryheid, genade van God af beleef in hierdie wêreld. 'N God skepper wat skepsel kom word het en agter ons kom aanloop het. Ons kom red het, verlos het. Daar's soveel genade. En is ek en jy nog bereid om dit aan ander te bewys? En dit begin by 'n eenvoudige gebaar, soos om 'n vreemdeling te nooi vir koffie. Dit was vir my 'n goeie ervaring gewees. En ek en my gesin sal altyd dankbaar wees vir daardie spesifieke gesin. Om Johan, tannie Manda en Jean-Pierre. Wat ons tuis laat voel het. Al was ons vir hulle en hulle vir ons vreemdelinge. Mag jy in jou lewe waar jy dalk is en beweeg tussen ander mense en oor iemand se pad kom, daardie gevoel kry dat jy 'n grens kan oorsteek, 'n grensdraad kan oorsteek en kan uitreik na iemand anders. En iemand anders iets kan laat beleef van die goedheid wat jy al ervaar het. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, Hemelse Vader, ons dank U dat ons vanoggend hier in die natuur skoon tot U kan bid. Dankie dat ons mag weet dat U uitgereik het na ons, dat U bereid was om U seun se lewe vir ons te gee. Heer, ons weet van al die goedhartigheid en gasvryheid en ons wil U dank vir alles wat U in ons lewens doen. Maar wil U gee dat ons U voorbeeld sal volg en ook sal uitreik na ander, na vreemdelinge en hulle deel ook van ons geloofsfamilie sal maak. Ons bid dit in Jesus Christus se naam alleen. Amen. Dankie dat jy vandag ingeskakel het hier by die kerk aanlyn. Indien dit vir jou moontlik is, deel hierdie evangelie met ander. Want dalk maar dalk is daar net iemand wat nodig het om 'n grenslyn oor te steek en uit te reik na vreemdeling en om deel te maak van 'n familiekring. Tot 'n volgende keer.